dalk die Moe-vallei, weet julle dalk wie daar so bly? Thuis in sy moe-huisie, daar is hy, 'n vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin, 'n liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier, vernader skyf vir 'n avontuur, wie laat ons kraai van pure plesier, vir 'n storie van sy nuutste gier, dit is Moomin, 'n liewe love Moomin, dit is Moomin, 'n liewe love Moomin, dit is Moomin, 'n liewe love Moomin. Moe mama, moe papa, moe my, boeboe en snip, snap en stinkie daarby, almal bly saam in die Moe-vallei, saam met Moomin. Moe mama, moe papa, moe my, boeboe en snip, snap en stinkie daarby, almal bly saam in die Moe-vallei, saam met Moomin. Moe mama, moe papa, moe my, boeboe en snip, snap en stinkie daarby. Ag nee. Dit reën nou al vir 10 dae in die Moe-vallei, sonder ophou, dag en nag. Moomin is nou al so verveel daarvan om heeltyd in die huis ingehok te wees, dat hy skoon begin om liefdesverhale te lees. Hallo, dis ek, Moemie. Is jy hier, Moomin? Kan ek maar inkom? Haai, hoekom antwoord jy my nie, Moomin? Moe, hallo moe. Foei tog, wat lyk jy so ongelukkig? Ek ongelukkig, nee, jy verbeel jou. Is die reën wat nou vir jou te erg begin raak? Die reën, nee, die reën is lekker. Maar 10 dae is te lank. 10 dae reën het al so lank. Ek dink jy sal so verveel daarvan om in die huis te sit, dat jy snaaks in jou kop begin raak. Waar kom jy nou daaraan dat ek verveeld is? Jy's eensaam. Ek lees boek, ek's nie verveeld of eensaam nie. Wat lees jy al hierdie boeke? Ek het hulle by my se ouers gekry. Is dit liefdesstories? Maar is baie romanties. Dis mos nie die soort ding waarvan jy hou nie. Gewoonlik nie. Maar daar is die wonderlikste heldinne in die boeke. Hulle is sommer 'n klomp lawwe meisies wat hou van aansit en oogies maak. Hulle is nie regte heldinne nie. Het jy van my vergeet, Moomin? Huh? Ek het kom kuier in die reën en alsoor ek dog jy soek geselskap. As ek nie 'n sambreel gehad het nie, was ek nou papsop nat. Ek's jammer, moe, ek's bly jy het vir my kom kuier, regtig. En dis 'n goeie ding jy het 'n sambreel, anders sou jy verkoue gekry het. Ek gaan terug huis toe. Huh? Lees maar lekker jou heldinne se liefdesstories. Moenie dink ek is verleë nie. Hoekom ruk vrou mense hulle tog so op oor niks? Tata moet papa en my mamma, ek gaan huis toe. Hoeso kan jy dan nou net hier aangekom? Ek wil nie julle seun se tyd kom mors nie. Nie sy tyd mors. Dis 'n katastrofe, dis 'n eislike groot katastrofe. Wat is nou verkeerd, Snips nou? Maar dit klink nogal heel ernstig. Dis verskriklik ernstig, moe pappa. Die hele sirkus het weggespoel in die vloed. Die vloed. Ja, julle huis gaan weer onder die water wees soos laas. Wat sê jy? En wat het dan geword van die sirkusmense, Snifsnaf? Hulle het glo ook weggespoel. Weet wat? Ek dink die vloedwater gaan hulle miskien hiernatoe bring. Miskien ja, ons moet maar net wag en kyk. Weet jy wie is die ster van die sirkus, Snifsnaf? Ja, dis La Luna, daai een wat haar verbeel sy so wat wonders. Almal sê sy's beeldskoon mooi. Ja, maar niks, sy het nog steeds weggespoel. As La Luna hier ergens op die water ronddryf, kan ek dalk nog haar lewe gaan red. Dan sal sy my haar held en haar ridder noem. Ai, hallo daar, wag vir my. Hallo, hallo. Wag vir my, hallo. Ek het jou kom red. Hi, ek is Moomin. Ek bly hier agter in die moehuis. En jy's La Luna, die beeldskone ster van die sirkus. Dankie vir die kompliment. Ek weet ek is die sirkus se beeldskoonste ster. Ja, maar ek is eintlik La Luna se. O, nou maar waar is die arme La Luna dan? Ons het mekaar verloor toe die vieslike water ons sirkus weggespoel het. Ek smag na twee dinge: 'n droë handdoek en 'n warm kaggel vir die jonge heer. Haai, kyk, Moomin kom terug. Ai, waar was jy die hele tyd?
La Luna, die beroemde sirkusster, is hier ergens naby ons. Dis La Luna se perd hierdie. Kom maar gerus in hoor. Dankie, is gaaf van jou. Ek hoop nie die perd skop nie. Nee, Papa, dis die groot sirkusster se perdie. O, die prima donna se perde lewende lywe, wat 'n voorreg. Hartlik welkom in Moehuis. Waar toe gaan jy nou, Moomin? Ek gaan die arme La Luna soek en haar red. Dis my plig. Beeldskone sterre soos sy kan mos nie vir hulle self sorg nie. Ai, ek dink ek hoor iemand sing. Hallo La Luna, ek is Moomin van die Moevallei. Ek het geweet ek sal gered word. Ek moet net wag en geduldig wees soos Wat? Sou jy dan geweet ek is op pad om jou te kom red? Nee, nie spesifiek jy nie, maar wel iemand. Dis een van die voordele daarvan om 'n ster te wees. Daar's altyd 'n ridderlike jong man wat jou te hulp snel. Dis ons huis hierdie, ons noem dit die Moehuis. Ai, Moomin, ek's bly jy's veilig terug. Hallo Moei, ek het die wêreldberoemde La Luna toe gelukkig gekry. Vat asseblief my hand. Dankie, jy's werklik 'n heer. Huh? Dis nou jammer ons kombuis is onder water, maar dis eintlik heeltemal gesellig om hier in die sitkamer kos te kook en te eet, of hoe sê ek, mamma? Nou wat papa, dis laat nie so ergs wat ek gedink het nie. Ouma het mos altyd gesê, verandering doen jou goed. My genade, ons ek het die koffiepitte gebring, maar skoon vergeet van die koffiepot en die meel. Kan jy nou mee? Dis niks nie, ons gee mos nie om vir koffie nie, né, papa? Nou, as iemand lus is vir koffie, kan hy die bone fynkou en dit met warm water afsluk. Jy kan nie nog vol fimies wil wees as daar 'n vloed is nie. Wanneer toe gaan jy nou, Moomin? Ek gaan net gou vir La Luna wakker maak sodat sy saam met ons kan kom ontbyt eet. Ek's nou weer terug by julle. Wat is dit tog met hom? Môre La Luna. Hallo La Luna. Kom binne. Goeiemôre, dapper jong man. Môre La Luna. Die ontbyt is reg, jy kan nou maar kom eet, hoor. Ek is nog nie gereed om te eet nie. Ek begin altyd my dag met 'n koppie koffie in die bed. Koffie? Ja, ek sal nie daarvan droom om op te staan sonder 'n koppie koffie nie. Papa, die kombuis is mos nou net mooi onderkant ons, né? Ja, grootseun, maar wat op aarde wil jy met die gereedskap aanvang? Maar is dit dan nou regtig waar nodig, Moomin? Ek sag 'n gat in die vloere. Maar hoekom doen jy dit, my kind? Ek moet in die kombuis uitkom. So gou as moontlik is belangrik, is baie belangrik. Ek dink jy vergeet iets, Dis mamma grootseun. wat vergeet het van die koffiepot en die meel. Ek gaan dit haal. Goeiemôre almal. Ek het toe te vergeefs gewag vir my oggendkoffie. Geef ons 3 minute in die koffies reg, La Luna. Mamma kook asseblief die water gou. 'n Hele kombuis onder water. Hoe ontsettend avontuurlik. Ekskuus, het julle dalk enige blomme in julle huis? Ek eet niks anders as net blomme nie sien. Daai La Luna maak Moomin se kop heeltemal de mekaar. Sy draai hom om haar pinkie. Ek is bevrees sy doen dit met al die jong kerels, maar weet jy, ek kan glad nie verstaan hoekom. Seker oor sy mooi is op so 'n halfgekook manier. Dis voortrefflik. Eet hulle asseblief vir almal op tot die laaste een. Hulle is my blomme, maar ek wil hulle nooit ooit weer sien nie. Hoekom nie? Moomin het 'n hartjie op die boomstam uitgekerf met my en sy voorletters en hy het gesê die blomme is net so mooi soos ek. Hulle is kastig sy my blomme, maar eet hulle almal op. Sal hom 'n les leer. Toe eet. Nee, ek kan mos nie so iets aan julle liefdesblomme doen nie. Dis tog te verskriklik. Eet en kry klaar. Ek gee nie om nie. Wanneer jy klaar is, gaan ek nog die hartjie op die boomstam ook uitkrap.
Dis die boom waarvan ek jou vertel het, Laluna. Watter pragtige blomme. Kyk, Moomin bring daai vrou hiernatoe. Skaam my hom nie. Gee vir my jou hand, Laluna. Die boom is 'n bietjie wankelrig. Toe maar is net die vloed wat sy wortels effens sag gemaak het. Ja, soos wat sy jou brein sag gemaak het. Wat 'n hemelse reuk. Sien jy kans daarvoor om my nog 'n entjie hoër op te help, jongman? Maar natuurlik, ja. Gee vir my jou hand toe. Ek sal seker maak ek kom niks oor nie. Nou goed, ek plaas my lewe dan in jou hande. Jy kan my vertrou. Ek wil hom nooit ooit weer sien nie. Is die bome hier altyd so wankelrig? Nie gewoonlik nie, maar ek hoop hy skud hulle af en hulle val in die water. Hou net vas, Laluna, hou styf vas. Wat? Mooi, wat gaan? Wat doen jy nog hier? Los my uit. Ek wil jou nooit weer sien en nooit weer met jou praat nie. Hoekom? Wat sit met jou, Mooi? As jy my vra, dan is daar jou meisietjie hewig jaloers op ons jongman. Wat? Mooi jaloers op ons, op my en jou. Hoekom? Hi, ek is Emeraldo. Ai, jy fantasties doen nog. Ongelooflik, fantasties. Ongelooflik. Versigtig nou. Dankie tog, dis ten minste droog hier. Waar is ons jongman? Ons is aan die voet van die eensame berge. Ek dink dit sal die beste wees as ons hier wag tot die vloedwater gesak het, Laluna. Ai, kyk al voor, dis mos my en ou sis. Hallo Moomin, hallo. Ai! Almal vyf vallei is ook altyd oral. Emeraldo. Oh, Laluna. Is daardie dame daar 'n vriendin van jou, meneer? Wel, ons kom van dieselfde sirkus af, maar ek weet nie hoekom sy nou hiernatoe moes gekom het nie. Dit was so lekker rustig sonder haar totsiens. Regtige en aardige man, maar ek hou van hom. Ek hoop ons sien mekaar weer, dan doen ek vir julle nog toertjies. Vergewe my dat ek so vinnig pad gee, dames, maar ek sien eerlik nie kans vir Laluna aan haar speletjies nie. Ek het oor genoeg gehad daarvan. Totsiens, goed gaan. Baie en aardig, nee. Ai, waarna toe is hy oor die wonderlike toertjies gedoen het? Dink julle hy is goed? Hy was fantasties. Fooi tog, dis duidelik julle weet nie wat is briljant nie. Wag tot julle my sien optree. Maar waarheen het hy nou pad gegee? Ek het geen idee nie. Hy het nie vir ons gesê nie. Ek sal vir julle sê waarheen is Emeraldo. Hy het natuurlik vir my middagete gaan voorberei. Hy wil my verras met 'n piknik. Hy's tog so 'n galante heer. Hy dra my op die hande. Hy is nie van plan om terug te kom nie. Hy het vir ons totsiens gesê. Dis tipies. Hy's nie eens goed met woorde nie. Hy sê altyd die teenoorgestelde van wat hy bedoel. Nou toe, jongman. Ja? Ek is verveeld. Dis lank voor Emeraldo my middagete gaan bring. Doen iets om my te amuseer. Maar wat wil jy moet ek doen, Laluna? Enigiets wat jy dink sal my amuseer. Kom, gebruik jou verbeelding. Hoekom staan jy nie vir op jou kop nie? Sy sal dalk daarvan hou. Nog nooit nie. Sy's 10 keer beter toertjies as dit gewoon daar in die sirkus. Ek het gedink jy's 'n ware heer, maar jy stel my nou erg teleur, jongman. Maar hoekom sê jy nou so, Laluna? Dis jou skuld dat ek hier is. Dis jou aardige vallei wat oorstroom is en dis jy wat my hiernatoe gebring het, my kaste gered het. Wat help dit as jy my nie ordentlik kan vermaak nie? Staan vir op jou kop, Moomin. Kom aan, doen dit. En waarheen gaan jy nou, jongman? Loop stamp jou kop ergens teen 'n boom stamp tot jy van jou muisneste ontslaas. Partykeer kan ek vrouens glad nie verstaan nie. Partykeer dink ek moet vir Moomin probeer verduidelik hoe werk ons vrouens se koppe, maar dit sal my 'n ewigheid vat. Lyk my Laluna dink aan niks of niemand anders behalwe haarself nie. Staan hoe kan sy so beroemde en beeldskone ster wees en dan is sy so onbeskof met almal om haar nie. Vroue is almal dieselfde, vals strooi. Ek stem saam met jou, maat. Is jy die sterk man wat die toertjies gedoen Die het? groot Emeraldo, ja. Laluna sê jy's weg om vir haar middagete te gaan haal want jy's mal oor haar. Is dit waar? Nee, glad nie. Ek dink dit sal dalk goed wees as jy teruggaan na Laluna toe. Sy's heeltemal alleen nou dat ek daar weg is. Ja, snert, jong man. 'n Ster soos sy is nooit verlang alleen nie. Sy sal altyd weer iemand kry om na haar te kyk. Dit was gaaf van jou om haar op te pas. Maar dis nou hoogtyd dat Laluna leer om op haar eie oor die weg te kom. Ek dink nie dit gaan vir iemand soos sy maklik wees om alleen reg te kom nie.
Sy kan dan nie eens haar eie koffie maak nie, wat dan nog van kos? Sy sal gou leer. Sy's 'n ster onthou. Sterre moet ook leer om op hulle eie voete te staan. La Luna dink verniet ek sy slaaf, ek is klaar met haar. Maar sy's so beeldskoon mooi en as haar groot sagte oë vol trane raak, smelt my hart so wat daar. Ek ken daai gevoel, maar dis vals. Trane sy dra eie in haar handsak rond vir wanneer sy wil huil. Ek gaan pad gee en ergens anders my eie sirkus begin. Kyk, hier kom haar perd aan. Hier is jy uiteindelik, Emeraldo. Ek het jou oral gesoek. En waarvoor nog om? La Luna sê, sodra jy haar middagete gereed het, moet jy begin dink aan ander toertjies vir die sirkus. Sy is verveeld met jou ou nommer. Sy soek iets vars en opwindends. Sodra ek haar middagete gereed het, sê jy. Ja, haar middagete kom eers. Dan sê jy vir haar, ek weier om vir haar middagete te maak en ek weier verder om 'n dag langer in haar sirkus te wees uit en gedaan. Goed, nee, sy verkies. Ek gedink dis wat jy gaan sê. Jy het dit al 100 keer gesê. Hoor, het sy nie enigiets van die jong man hier gesê nie? Nee, nie 'n woord nie. Jy weet mos hoe's La Luna. Haar gemak en haar etes kom altyd eerste. Dis interessant, lyk my La Luna begin haar slag verloor. Gewoonlik sou sy vir jou ook 'n opdrag gestuur het. So val die sterre. Ek kan dit nie glo nie. Is dit werklik waar wat Emeraldo vir jou gesê het? Ja, en hy's baie ontstel. Fooi tog, die arme drommel het natuurlik te veel op sy kop gestaan. Mans is tog so kwesbaar en fyn gevoelig. Hey, gaan julle ons die koei help, ons tyd is kort. Moet net nie by ons kom kerm met julle 'n dak op julle koppe wil hê nie, hoor? Daar steek alweer 'n lelike donderstorm op, dit gaan net nou begin sous. Ek is moeg met ons nêrens 'n bed. Miskien moet ons hulle maar gaan help met die gebouery. Selfs al het jy dan nie 'n sagte bed om op te lê nie, kan jy ten minste droog bly wanneer die reën kom. Ag, wat 'n lieflike skattige ou huisie tog. En julle is so goed soos professionele bouers. Dis miskien effens klein en beknop, maar ek is seker ons sal almal hier inpas. Ons is mos vriende. Jy gaan 'n donderstorm kom. Ek wonder wat doen die arme vrouens so alleen. Ek hoop hulle reën nat, papsop nat. Wat 'n gedroogte is dit? Ek is La Luna. Sjoe, dis baie sampioenspoortjies. Weg is julle, los ons uit. Moet jy kom ek byt vir julle en dan bly daar niks van julle hoor nie. Help my. Ek is La Luna, asseblief help my asseblief. Ons moet gou maak, Emeraldo. Ek raak regtig bekommerd oor die vrouens. Wat so goed is dit? Dis die sampioenspoortjies. Hulle is nie gevaarlik nie, maar hulle raak vol elektrisiteit in 'n donderstorm. Ek het nog nooit van sulke goed gehoor nie. As jy per ongeluk in hulle vat, kan dit nogal zuur wees. Kyk daarso. Weg is julle, los ons uit. Hulle is omsingel deur sampioenspoortjies. Weg is julle, los ons uit. Potglou. Sien, vrouens kom altyd reg as hulle net wil. Ons het verniet al die pad hiernatoe gehardloop. Haai julle, het julle ons daar nodig? Nee, ons kom reg, maar die sirkusster het verdwyn, sy het julle nodig. Ek dink die sampioenspoortjies is van plan om vir haar koffie of kos te maak. La Luna! Haai La Luna! La Luna! Hier is sy, julle hier bo in die boom se mik. Ons gaan kry haar. Julle kan haar nie sien nie, maar sy's daar. Wat maak jy om tot so hoog in die boom en op te klim? Dis mos malligheid. Voel tog seker van skrik vir die sampioenspoortjies, arme La Luna. Hallo! La Luna! Ek het haar hoeveel keer geroep, sy het my ook nie geantwoord nie. Ek dink sy het haar stem weggeskrik. Ek gaan haar afhelp grond toe. Nee, los dit liewer, Moomin, ek sal haar help. Ja. Is makliker vir my, ek werk nie verniet in die sirkus nie. Ja, Wees vriendelik met La Luna, onthou sy het groot geskrik. dis haar verdiende loon.
Wens ek was so sterk en vinnig soos hy. Emeraldo het Laluna kom help. Laluna is nie weer wrak. Sy het die heel nag gewag en Emeraldo het nie gekom nie. Emeraldo vra om verskoning, Laluna. Groot ekskuus. Hou styf vas aan Emeraldo en Laluna is nou weer veilig terug onder op moeder aarde. Jy is Laluna se een en enigste Emeraldo. Laluna sal van nou af net liefies wees met haar Emeraldo. Al was hy ook kwaad vir hom. Hy was ook so kwaad vir jou, maar Emeraldo vergewe sy liefste Laluna weer elke keer. Mooi, het lyk of hulle gaan afklim. Wag, kyk daar onderkant, Emeraldo. Wat is dit? Dit lyk so groot tent wat daaronder tussen die rotse vasgespoel het. Kyk gou. Wat? Groot tent? Maar my genigtig Laluna, ek glo dit nie. Dis so vraggies ons sirkus tent daar nie. Totsiens julle almal. Totsiens, gaan julle goed. Lekker sirkus hou. Totsiens, mooi bly. Julle moet na Emeraldo se nuwe toertjies kom. Kyk hoor. Jy moet net sê as jy moeg raak, Moomin. Ek moeg nooit gesien Kan nie. ek regtig maar heelpad op jou skouers sit? Natuurlik, jy so lig soos 'n ou veertjie. Dit lyk of Moe nou vergewe. Ja, en ek dink hy's maar net te bly want nou dat Laluna weg is sy al wat hier vir hom oorbly. Nee, Moomin. Praat jy met my? Sy sê jy's 'n galante heer en regtig baie sterk. Moomin het aangebied om my heelpad tot by die moehuis op sy skouers te dra, maar ek sal elke nou en dan met hom opraas sodat hy darm kan rus ook. Jy sal nie hoef nie, Moomin se manlike trots sal dit mos nooit toelaat jou wat sê ek, Moomin? Nee, natuurlik nie, my nooit nie. Sjoe, jy is darm sterk, Moomin sommer baie sterk. Ja, vir alles ek daaraan dink dat die moehuis nog 'n uur hier vandaan is. Wat? Nog 'n uur? En so het Moe op sy skouers huis toe gedra. En met elke tree wat hy gegee het hy homself beloof hy sal nooit weer op 'n sirkusster verlief raak nie. Nou ja, dis fluit en die storie is uit, klein Moomin. Maar hy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moomin. Deur in die wêreld gaan maak ons 'n draai, voeps op 'n pultjie of speelblik as spy, klein Moomin. Moomin. Gou het jy in ons harte gekruip, klein Moomin. 'n redder van ieder en elkeen die knyp, klein Moomin. Jy's ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moomin.